so goed om hierdie woensdagoggend saam met jou te kan begin. Ek vertrou dat jy 'n heerlike week so ver agter die rug het en dat jy sommer net 'n goeie res van die week het wat voor lê. Ek sien vanoggend hier saam met ons is Koos, daar uit George uit, Kathy, Jolandi is hier so, sy is uit Brackenfell uit, tannie Veronica, Henry, Piet, Elmarie, Wilma uit die Kaap uit, Felicity, Elsabie, Emmy en Liana uit Mosselbaai uit, so sommer so klomp plekke wat hier is vanoggend of verteenwoordig is, en is goed om saam met jou te begin. En ons gesels vanoggend oor dinge wat jou vreugde steel. Nou dalk het jy gister na Franja se boodskap geluister, net so ter inleiding oor dinge wat jou vreugde steel, en ek moet sê vir ons het dit nou nogal iets beteken in ons daaglikse saamwees om net weer bewus te word daarvan dat ons in beheer is van meer dinge as wat ons dink. Daar's 'n klomp goed wat met ons gebeur het ons nie beheer oor nie, maar ons het beheer oor hoe ons dit interpreteer en hoe ons daaroor dink. En ek hoop dat dit vir jou ook vanoggend uitgedaag het en vir jou aangespoor het om jou denke te vernuwe en om regtig om die Here te eer ook daardeur. Nou, vanoggend se vreugdesteeler waaroor ons gaan praat is verkeerde en negatiewe denke. Nou, as ons praat oor die vreugde van die Here en dat die Here vir ons sy vreugde gegee het, dan beteken dit dat ons koppe gaan moet regkry hiervoor, want ons verstand speel 'n baie groot rol in die manier hoe ons vreugde beleef en vreugde ervaar. Julle ken ons van Mark Twain en hy het een keer gesê dat hy 'n paar verskriklike dinge in sy lewe beleef het, waarvan sommige eintlik gebeur het. En dit is amper so, in my gedagtes dink ek, as baie keer as iets met jou gebeur, of as iemand iets sê, of as jy iets raak lees, of as ons die nuus lees, en ons lees nou van goed, dan hardloop ons die toekoms so vooruit in ons gedagtes, en ons beleef amper die slegte goed wat met ons gebeur, en baie van dit gebeur glad nie. Mens sou dink dat die mensdom al slimmer as dit is, en dat kinders van die Here al slimmer as dit is, om te kan sê, ek het al soveel keer dit gedoen, ek het al soveel keer die toekoms so vooruit gehardloop en al hierdie negatiewe scenario's opgemaak, en dan as ek terugkyk nou, sien ek, maar die Here was eintlik altyd daar, en hy het eintlik altyd gehelp, en hy was eintlik altyd die konstante een gewees, dalk kan ek om hierdie keer weer vertrou, selfs al kry ek die slegte nuus, of wat ook al die geval mag wees. Want die realiteit is die meeste slegte goed wat ons dink met ons gaan gebeur, vind nooit plaas nie. Dit gebeur nooit nie. En dan dra ons dikwels hierdie emosie van wanhoop, hierdie emosie van moedeloosheid, hierdie emosie van negatief dink oor die toekoms, binne in ons rond. Ons dra hierdie swaarmoedigheid in ons rond, want ons vrees eintlik die toekoms. Dit moet ek sê is iets wat die Here gister vir my kom net duidelik maak, het is dat ons hoef nie bang te wees vir die toekoms nie, selfs al gebeur die slegte goed, selfs al moet ons moeilike goed in die gesig sla staan, hoef ons nie te vrees nie. En ons hoef nie gedagtes in ons koppe rond te dra van, ek is nie goed genoeg nie, of ek gaan misluk, of niemand hou van my nie, of ek is alleen, of my lewe is nie die moeite werd nie. Maar dalk vra jy vanoggend, okay, maar wat doen ek? Hoe, is daar 'n teenmiddel? Is daar 'n manier wat ek hierdie kan teen dit werk? En ek wil vanoggend met jou begin en met jou Romeine 12 vers 2 lees. Wat sê, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander, hoe? Deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. So, Paulus praat met gelowiges. En hy sê vir hierdie gelowiges, daar is groei wat nog by julle kan plaasvind. En hierdie groei wat kan plaasvind, is julle kan anders begin dink. Julle kan nuwe denke begin kry. En God gaan julle verander sodat julle denke kan vernuwe. Die beeld wat hy eintlik gebruik is, hierdie woord vir verander is die Griekse woord metamorfo. Dit is soos metamorfose, dalk onthou jy dit iewers van laerskool skynand af, van die wurm wat die skoenlapper word. God sê, ek wil jou help om
van een wurm, van wurmgedagtes, naar een schoenlapper gedagtes te gaan. En ik ga dit doen, door jou anders te laat denken. Zodat jij kan weet wat die wil van God is, en wat voor hom goed en aannemelijk en volmaak is. En dit is een belangrike beginsel wat ons vanochtend kan onthou, dat God ons so wil verander. Want binnen in ons breine is daar een deel wat net daar is om vreugde te beheer, die vreugde centrum. En ons kan dit ontwikkel as ons geoefend focus op God, op die moontlikhede wat hy kan bring, op die verlede en hoe hy ons deur die verlede gedraai. Ons kan hierdie ontwikkel en op die ou einde reguleer dit ons emoties, ons pyn, ons depressie, ons vrees, ons angst en ons pla. En elke deel van ons breine gaan uiteindelik hiervoor moet buig. Ek weet dat ek deesdae baie mense teekom. Dit voel vir my angst is die siekte van ons tyd. Daar is soveel mense, jong mense, ouer mense, wat vir my in die afgelope 2-3 maande die woorde gesê het, ek sukkel met angst. Maar kom ons kies om te fokus soos wat die Bybel ons leer fokus. Hoor hoe stel Filippense dit? Dis ook Paulus wat aan Filippi skryf. Hy sê, verder broers, alles wat waar is, so goed wat nie waar is nie, fokus ons aandag nie op nie. Goed, wat as goeders wat nog nie waar geword het nie, fokus ons aandag nie op nie. Alles wat edel is, alles wat reg is, so nie bitterheid en kwaad en woede en venynigheid nie. Alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Dit is vanoggend vir my en vir jou die uitdaging wat die woord aan ons stel om te sê, fokus daarop en heel laaste die bekende Spreuke 4 vers 23 wat sê, wees versigtig met dit wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Hoe lyk jou hart vanoggend? Hoe lyk jou hart? En dan dink ek aan Franja wat gister begin het met hierdie gebed van David wat sê, deurgrond my hart, Here, ondersoek dit. Kyk of ek op die verkeerde pad is en lei my op die regte pad. En dalk kan jy vanoggend, kan dit ons gebed wees weer eens, om te sê, deurgrond my hart, o God, deurgrond my, ondersoek my, sien my onrus raak. Dit kom uit Psalm 139 uit. Ons kan sê, Here, kyk of my gedagtes nie negatief is nie. Kyk of my gedagtes nie besig is om tyd my ondergang te lei nie. En vernuwe my gedagtes, Here, sodat ek al meer kan fokus op dit wat goed en mooi en positief en rein en edel en opbouwend is. Mag dit vanoggend vir jou ook die waarheid wees en mag jy God so beleef.